Goeiedag agterkykers, ons is blij om saam met u te ontmoet in die volgende opname van die program Dynamies. Ons het weer hierso een baie interessante gas en die gas is Henny Miller. Welkom Henny Miller. Dankie man, dankie dat ek kan kom. Nou Henny Miller is van Somerset West, hy is een ingenieur. Ja. En jy weet wat my bykie gefascineerd het, ons bykie gesels het, is dat jy gesê het, jy het nog jou hele leven lang gesoek na waarheid. As kind, baie keer het jy bykie afgedwaal en jy was minder geestelik, maar jy het een levenslange soeke na waarheid gehad. Nou vertel ons jou bykie jou verhaal, het is altijd interessant, jy weet, lyk my allemaal, al gesnui tye van, soos dan in Engels sê, ups and downs, jy weet, ja. Waar jy nader in die Here is, en verder weg, enzovoorts, maar die Heer hou aan om ons te soek, al verhard ons ons hart, solank ons ook bly soek na waarheid, die Bybel sê ons, dan sal ons die waarheid kry. Ja, ja, miskien, dankie oom, miskien moet ek begin, voordat ek met my story begin, en Dominee Ernie Rexer het nou die dag so mooi gesê, waar hy gesê het, hierdie persoonlijke getuienis het altijd een uitdaging, die woordkie, ek kom so baie daarin voor, maar hierdie is regtig die Here se story, in my lewe, en hoe hy met my gewerk het. En ek wil begin, voordat ek nou met my story specifiek begin, ja, van kleins af het ek gesoek na waarheid, en wat vir my verduidelik was, jy weet, jy kan het nie verstaan, jy moet maar net glo en so aan, maar ek meen hierdie versie in Johannes 8 vers 32 tot 36 het regtig vir my gepla, dat waarheid is nie eintlik iets wat die ou nie kan kry nie, dit is daar, so dit sê, en julle sal die waarheid ken, en die waarheid sal julle vry maak. Hulle antwoord hom, ons is die geslag van Abraham en nog nooit iemand slawediens verrig nie. Hoe sal u dan sê, julle sal vry word? Jesus antwoord hulle, voorwaar ek sê vir julle, dat elkeen wat die sonde doen, 'n diensknecht van sonde is. En 'n diensknecht bly nie vir altyd in die huis nie, en die seun bly vir altyd. En aan hierdie stukkie, as die seun julle dan vry maak, sal julle waarlik vry wees. So ja, ek het groot geword in, want ek is gebore in Kempton Park, en ook maar Kempton Park, want my pa het vir Atlas gewerk, so ek het maar tussen die vliegtuie en die goed groot geword, hy is 'n lugvaartkundige ingenieur gewees, so ek is daar gebore, en vroeg ouderdom, 3 of so, toe ons Kaap toe verhuis, hy was nog altyd in die Kaap gewees het, in 'n huis groot geword aanvankelijk, wat nie regtig godsdienstig is nie, ouma en oupa was godsdienstig, maar ma en pa was maar jonk, en die lewe geniet, so musiek en al die ding wat daarmee saam gaan, was maar in ons huis gewees toe ek klein was, en ja, ek onthou die dag baie goed, ek en my pa was daar, ek was klein gewees, hy was besig om in 'n duinebesie, Engelse woord is beach buggy te werk, ons het 'n nuwe een gebou, en het was nou vreselike project is in my en om, ek was klein, en die musiek het geblaas daar in die achtergrond, want hy was maar redelik jonk gewees, en ek onthou ek het so onderdeur het loer het sien, ek hier kom voetstappe aangestap, en ewerskielik gaan die muziek af, en die persoon sê toe, wat is een rowwe muziek speel hy? En my pa is half omkant gevang, en dit was toe die dominee. Oor die dominee? Wat nou die eerste keer kom huis besoek het by ons. Ja? Toe het hy gauw die muziek afgesit, dinge reggetrek, en soos hy was nie 'n postmoderne dominee waar alles ou keis, hy het nog streng, hy nee, was nog fundamentalist, hy was reg en verkeerd gewees met hom nog. Ja, kyk, daai daar in die enige kerk later onthou ek, ons het elke sonoggend die 10 gebooie opgesê, ja, dit was nog, ja, hy was baie streng, en dominee Lamprecht, en ons het baie lief geraak vir hom, en in daai tyd het dinge in ons huis begin verander, my ouers het begin kerk toe gaan. Ons huis het heeltemal begin verander, van die een ekstreem na die ander, waar ons geweldig betrokke was in die kerk. Soveel so, my maat later jare vir die synode gewerk, ja? In Kaapstad. Sy het jarenlang vir hulle gewerk, later het sy halfdag vir hulle gewerk, ons in haai gange op en af gehardloop, en daar by die tuine het ons baie vakanties deurgebring. My pa was baie lang ouderling gewees in die kerk, so ACSV, kinderkraans, al die dinge was maar baie deel van ons leven, so ek het baie goeie herinneringe, ons was in Belwel Uitsigkerk gewees, dit is net aan daarby, dit is in Belwel gewees, so baie goeie herinneringe gehad, baie goeie ervarings, geestelike ervarings, baie bybelstudie, en so ons hele sociale leven van ons huis het rondom die kerk gedraai, weet, by die koor, by die dit,
My ma was baie betrokke. Ek het daar my ma altyd die poppenkast gedoen in Pinkstertyd en ek het altyd die sop in Pinkstertyd en hulle was altyd betrokke. So ons hele huis se karakter was eintlik maar gedefinieer rondom die kerk. Die kerk was ons sosiale kern gewees van ons gesinslewe en almal wat ons geken het was op 'n manier by die kerk gekonnekteer gewees. En baie goeie vriendskappe gehad. En dat ek as 'n klein is het ek altyd gesit in die sitkamer. Vir een of ander rede het ek meer gehou daarvan om by die groot mense te sit as by die kinders. Want ek soos sit en luister wat die groot mense praat en dan doen hulle nou Bybelstudies. En dan luister ek nou alles wat hulle sê oor dit en dit het my altyd gefassineer. Ek het 'n belangstelling gehad daarin om die goed te verstaan. En wat my altyd getref het, daar sekere goed waarby hulle kom wat die antwoord is altyd net jy sal dit nie verstaan nie. Jy moet dit maar net glo. Ja, soveel soet ook, ek kan onthou, ek dink ek was seker so 10, 11, het die Here my regtig beïndruk, ek het my hart vir hom gee. En ek het my hart vir die Here gegee, en het was 'n redelike emosionele ervaring vir my gewees. Het was nie saam met mense nie, ek het saam met iemand gegaan, ek het in my eie kamer gegaan en besef, ek moet my lewe regmaak, ek moet my hart vir die Here gee. Tyd het toe aan verloop, jy weet, dan kom nou wel vrae by jou ou op, jy weet, goed soos in die laerskool waar ek was, is een van my vriende het met 'n fietsongeluk, is hy oorlede. Ander ene was weer ook 'n fietsongeluk, oorlede. Jy weet, en hierdie goed gebeur maar soos 'n ou groot raak, en dan begin die vrae nou maar kom, jy weet, ou wil 'n pad met die Here stap, maar nou is al sekere dinge wat jy nie lekker by mekaar kan uitbring nie. En die een ding was, jy weet, waar is hulle nou? Dit was vir my, ek onthou, dit was vir my traumaties. Later jare het my een onderwyser het selfmoord gepleeg. Is totale skok. Want jy weet, die realiteit waarin ons lewe is hier en nou, en ewe skielik is hy weg, en nou is die vraag, waar is hy nou? Jy weet, waar is hy nou? En die antwoord wat die ou nou maar altyd kry, jy weet, in die voorportaal van die hemel, nie regtig seker nie. En dan, jy weet, is hy gered? Is hy in die hemel, is hy in die hel? Jy weet, wat is die antwoord? En die beginsel van die uitverkiesingsleer, van kleins af, jy weet, een kind is mos baie sensitief, wat is regverdig en onregverdig. Ja. Jy weet, jy geef vir die een, dan sê, nee, ek wil boetiesin, nee, jy weet, boetiesin is meer as myne. So een kind het een aanvoeling vir regverdigheid, en iets daaraan was net vir my onregverdig. Hoe kan die Here sekere mense kies, en aan ander mense kies hy nie, maar erger is dit, hy gaan hulle nou vir ewig aan die hel brand. Ja, daar die ewige storie. En ek dit kon nie, maak nie sin nie. Ja, ek kon nie daai toe, dit het my baie gepla. En ek kan nie met so God vereenseldig nie, want my pa is nie so nie, my pa is baie regverdig. So dit het my baie gepla, en die antwoorde wat jy maar kry, het net nooit daai antwoord geantwoord nie. Weet, waar is oupa nou? Nee, hy is in die voorportaal van die hemel. Nou wonder jy, weet, kyk oupa nou wat ek nou hier doen, of wat gaan nou hier aan? So dit is hierdie onbevredigende vraag, later dan, jy weet, en dan ook jou vraag het my altyd opkom, jy weet, as jy een keer gered, is jy altyd gered, is ek nou gered, is ek veilig, jy weet, en dan selfs al maak ek droog later, is ek nog veilig, ander vraag wat ook baie keer opgekom het, en dit het maar so in die gesprekke in die kerk opgekom, wat van die Boesmans, hulle het nooit van Jesus gehoor, waar is hulle nou, jy weet, hoe werk het vir hulle, en die goed het net nie vir my sin gemaak, jy weet, een regverdige God, tree nie so op, he. Hy het net nooit een bevredigende antwoord gekry nie. So, met dit het die Bybel vir my later soos 'n woordeboek geraak. Jy weet, is klomp wyse woorde, maar daar is geen context nie. Die goed lê net op 'n hoop. Dit het eintlik geen relevantie vir my lewe nie. So, van daai punt af het ek eintlik maar stadig maar seker begin weggroei van die Bybel af. Hy is amper half te leer gesteld, jy weet, is dit nou al wat die Here vir ons gelos het? Die stories nie werklik, het pas nie mooi by mekaar nie. Ja, en die Bybel, jy weet, soos ek sê, baie gelukkig in die enige kerk waar ek groot geword het, maar die Bybel het nie autoriteit in my lewe nie, want die Bybel self, sien hulle nie noodwendig as histories grammaties nie, so dit is een allegorie, dit is idees, dit is concepte, en dit het nou nie vir my gewerk nie. Jy weet, ek het 'n persoonlike God nodig wat met my praat, ek het die verhouding nodig, en in die gebrek in die verhouding, het ek toe maar aangegaan met my eie lewe, die Bybel een kant toe geskuif, was baie godsdienstig, so betrokke by die kerk, maar die kerk het vir my 'n sosiale netwerk geraak, jy weet, dit was die sentrale punt van ons sosiale netwerk, so dis goeie mense, die mense het goeie morele waardes, maar die koneksie met die Here,
het ek nie gehad nie. Ek het nie daai koneksie met hom gehad, daai daaglikse koneksie nie. Dit was vir my harde werk, jy weet, om my koneksie te behou, want hy is nie vir my regtig nie, jy weet, dis Josef is 'n story, Adam en Eva is 'n story, die vloed is 'n story, niks is regtig nie. Niks is regtig werklikheid nie. Ja, dit is... Jy het nie regtig 'n sterk fondasie op te bou nie, want dit is alles, jy weet, maar net gerelativiseer. Ja, dis soos om op 'n bus te sit met die ou aan die onderkant, jy is op die tweede verdieping, hy ry die bus, jy sit nou maar net in, jou aandag is nie eintlik op die rit nie. So, ek het groot geword in daai omgewing, baie goeie tye gehad, baie in die natuur, dinge gedoen, my pa, soos ek sê, was maar altyd met vliegtye te doen, so ek was maar altyd in daai omgewing gewees, en groter geword, en wou medies gaan swat, en op die eind van die dag, toe besluit nee, ek kan nie goed in mense druk nie, bloed, dit is nie my ding nie. Toe het ek medies gestop en ek het oorgegaan na ingenieurswese. Toe in ingenieurswese was eintlik maar logiese terugvalposisie by Stellenbosch Universiteit, meganies en dan ook lugvaartkunde. Dit is nou maar al wat ek geken het. Met die vliegtuie. Ja. So ek en my pa het van kleins al vliegtuie gebou en allerhande snaakse goed. So dis maar wat ek geken het. Dit was vir my veilig. So ek het Stellenbosch Universiteit toe gegaan en miskien net voordat ek universiteit toe gaan, miskien net gou terugskuif. Daar was 3 gebeurtenisse in my lewe wat later jare my aandag sou trek. Jy weet, as 'n ou groot word, dan dink jy mos jy's onbreekbaar, onfeilbaar, jy's alles reg. Jy's vir ewig lewe. Jy gaan vir ewig lewe, die ou mense weet niks, jy weet alles, jy die lewe herontdek en jy die antwoorde, niemand weet niks. En niks kan verkeerd gaan eintlik nie. En niks kan verkeerd gaan nie. Ek meen, jy het nie 'n banger op jou kop nie. Ja, so terwyl ek groot geword het in al hierdie NG kerkkampe en goed het ons ergens, kan nie onthou wat die dorpie se naam is in die Weskus. Eindig ons toe op 'n kerkkamp. In die kerkkamp het nou nie swemplek en sulke tipe goed gehad nie, maar dit het nou een ding gehad wat die jong manne se aandag getrek en dit was 'n foofie slide. Ja. Nou, ek weet nie of ouens weet wat 'n foofie slide is nie, maar dis nou maar 'n hoë installasie met 'n kabel en dan nou sulke wielietjies met handvatsels en dan gaan jy nou daar af. Nou, dit was nie 'n tyd wat mense so erg was oor veiligheid nie. Ek meen hulle die manne maar net daar afgejaag en onder het jy maar op die klippe moes jy rem. Teen 'n stinkspoed het jy daar afgekom, as dit net stof van rem jy nou, maar die groot mense was toe nou slim, hulle het nou die middag, ek dink dit was 'n sonndagmiddag, toe het hulle nou 'n Bybelstudie of 'n ding in die kerksaal, en ek eindig toe saam met 3 mannetjies buite, en ons kyk die ding so, en al wat ons wil doen is nou 'n uitdaging vir julle, uitdaging vir jong mannetjies. Ja, ons sien die ding, en ons vandag, en ons foofie slaat ry, want die hele naweek kon ons nie, maar al het gesê, jy mag nie. Toe het hulle nou die wielietjies in die handvatsel afgehaal, so hulle het nou gedink is veilig, maar hulle het nou vergeet, ons is vindingryk. Ja. En, ek kind maak 'n plan. Ja, toe maak ons 'n plan, ons gaan foofie slide ry vandag. Toe trek ons van hierdie advertensieborde, het ons hierdie droppers, ek weet nie wat die Afrikaanse woord vir 'n dropper is nie, hierdie lang, ons van die ding in ons werk om, en ons buig om in 'n lis, en ons werk toe uit, as ons nou die lis al oorhang, die ding gaan ons hou, ja. Dan glij ons nou met hom af. En ons het maar beperkte kennis. Maak die ding oor en haar hang die mannetjie, die eerste ou, hy gaan nêrens hier nie, hy hang omtrent 2,5 verdiepings in die lug. Ons skree toe maar vir hom, luister hy hop maar af, toe hop hy nou so af en hy kom onder, maar dit het ons glad die bank gemaak, he. Ons vat toe 'n koekie seep, toe in een hand aan die kabel, en dan in die voorkant hang jy, en die achterkant smeer jy koekie seep, en toe gaan ons nou af, hang weer, man haak weer vas, sê vir hom hop weer af, en ons gaan foofie slide ry vandag, so... ons maak toe 'n tou aan die handvatsel vas en ek is toe die volgende ou wat moet probeer en met die staan ek bo my vingers op die handvatsel en ek praat met 'n ou agter my, ek dink ons was so 11 10, 11 en hy pluk die ding daar duik ek en ek verloor my greep en ek maak 'n bolle makiesie 2,5 verdiepings en ek val op my rug op die grondpad wat so voor die windpomp verbyloop, want die windpomp was nog verder opgebou, maar ek val my wind heeltemal uit, dat die stof so staan. En al wat ek onthou is, my wind was uit en 'n tannie het verbygestap verby die hek van die kampterrein. Ja. En sy het net verskriklik gegil. So ek meen, sy het seker gedink die kind's mors dood. Ja. En al wat ek vir die ouetjies langs my wil sê is, maak die tannie stil, ons gaan pak kry. en op 'n manier het hulle haar gekalmeer gekry en hulle gaan sê, hulle gaan die groot mense roep. Hulle het toe glad nie die groot mense geroep nie. Hulle het my maar so gedokter, want almal het geweet, ons kry pak as hierdie ding uitkom. Wonder bewonder, en ek glo dis 'n wonderwerk gewees. Die engele het my letterlik aan neergesit, want ek het nie iets gebreek nie. Hai. Ek het nie stikkend geval nie. Ek het nie 'n blou kol gehad nie. Niks nie. Ek was net baie dronk.
En die mediese ouens sal seker net maar weet hoekom ek dronk was. Ek was baie dronk en naar. En gaan speel ons verder. En toe trap ek in 'n glas. Oh. En toe moet my pa my hospitaal toe ry, want ek het nou steke kry in die voet. Toe sê ek vir my pa, terwyl ons nou dokter toe gaan, moet ek seker net maar vir jou sê, ek het daar afgeval. Hy sê toe vir my, nee, daar is nie 'n manier nie, ek moet nie sulke grappe maak. Ek sê nie, ek beloof, ek het daar afgeval. En die dokter neem toe die bloed, en hy sê toe, of hy vat toe urine monster. En toe sê urine monster vol proteïene. En toe sê hy, nee, die mannetjie het hard geval. Sure. Maar hy kyk na my rug, hy sê, hy kan dit nie verstaan nie, want daar is geen merke nie. Ek meen, daar is nie eers blou kolle nie. So, daai was die eerste nabij dood ervaring, wat ek kind ons nog glad nie so gesien het nie, maar dit was rarig, die Here het my daar beskerm. Toe gaan ek universiteit toe, en in universiteit weer maar dieselfde ding, jy weet, die woord van God is daar in 'n rak, dit is soos 'n goeie ding, dit is 'n boek van goeie idees, wat jy kan toepas, maar daar is niks absoluut daar nie, jy weet, dit het geen effect op jou lewe nie. So ek het in geneeswese geswaad, ek was in Nelshoogte, die eerste gedeelte van my eerste jaar, toe het ek privaat gegaan, maar was altyd baie betrokke by die kerk gewees. En in daai 4 jaar het ek baie, baie goeie vriendskappe opgebouw binnen in die NG Kerk, in die studentge kerk, so die studentenkerk, was baie betrokke daar. Maar dit was een morele goeie ding om te doen. Dit het geen impak in my hart en in my siel gehad nie. En ek onthou, in daai tyd, ek was omtrent, ja, was in my 4de jaar, toe het ek weer vergeet van die feit dat die Here my daar by die foofie slide gered het, en ons is mos maar onbreekbaar. Ons vergeet maar maklik, nie? Ja, nee, ons ry bergfiets asof hy al geen einde is, nie? Niemand gaan niks breek, nie? En ons kry toe hang glider in die hande, en ek is toe kaptein van hierdie hele episode, want ek met my pa kom met die agtergrond uit, ek het my lewe lank is ek in die bedryf, ons gaan nou hang gliding ry. Maar as die tyd vir lesse, nie? Ons moet dit vanmiddag doen, want ons moet môre toets skryf, en die een vriend van ons wat Mary Swart se maas net vanmiddag nie daar nie, dan kan ons die hangglider gaan haal. So ons is met die ding deur Houtbaai toe, haal teen 'n geweldige sandduin uit, en die middag toe probeer ons hanggliding ry. So wat ons gedoen het om het veiliger te maak, ons het nou die ding vasgehou, en dan maak ons net seker met touwtjies, dat die ding nou nie wegvlieg met die ou nie. En heel laaste is het my beurt, kyk die ouens het hulle voos geval, maar heel laaste is het nou my beurt, ek het ons na die agtergrond om hierdie ding te maak werk, ek sê vir hulle haal die touwe af, ons gaan vlieg vandag. So hulle haal die touwe af, en toe vlieg ons, en dit het goed gegaan, vir die hele eind, want ek ken die omgewing, en die volgende oomblik toe ek in die onderkant kom, toe is daar een hengse rukwind, dit wat die ou nou nie verwag het, en hy skiet my in die lig op, teen een fenomenale spoed, ons het, jy weet my vriende het hier gestaan, toe hulle net weer sien, toe sien hulle, daar gaan hy nie, hy is weg. en wat toe gebeur is, hy gaan toe so hoog, maar teen so tempo, dat hy, ek weet nie, in Engels noem hulle het a wing over, hy gaan oor, en toe gaan staan hy stil, toe val hy, en toe duik hy af, reg uit grond toe. Maar nou is die duin aan hierdie kant, en jy weet, daar goed kan verskrik, ek meen, jy kan snel jy kan nie doodval, ja, jy kan man. Jy kan 120 km per uur, baie vinnig met so ding bereik, en hy gaan reg uit vir die duin, en op een manier kry ek het reg om hom te land, maar teen een geweldige spoed, hy het my so massieve blauw knop in die kop geslaan, oorleef ek die episode, maar my vriende was, niemand het een woord gesê nie, allemaal was het lam, hulle het die ding opgepak, in die kar geklim, hy is toe, want Jaco sê, my een vriend, toe hy nou die hele episode so sien afspeel, hy sê net, wat gaan ek vir hy nie so ma sê, want ek meen, daar was amper by hulle geen kwestie nie, hier gaat groot moeilikheid. Dis die einde van hy nie. Dis die einde van hy nie, ja. Maar dit was toen nou nie die einde nie. Die Here was genade gewees en die engel het my weer daar beskerm. En natuurlijk, ou dink nie. Jy weet dat die ou in die randjie van die ewigheid staan. Ja. Jy is onbreekbaar. En ja, so dit was die tweede episode gewees wat ek later sou onthou. En wat toe gebeur is, ek maak my 4 jaar klaar, ek kry werk in Pretoria, gaan toe op Pretoria toe en op daai punt, seker maar om met die ou uit jou gemakzone is en uit jou omgewing uit, toe besluit ek, weet jy wat, die Bybel is nou rarig ver. Net stories, is net stories. Ja, want ek meen die hele idee wat oorkom in die NG Kerk is, die specifieke NG Kerk, maar die theologie waarin ek groot geword het was die Here is amper soos Engelse woord landlord, maar hy is ver weg. Hy sal eendag kom en alles regmaak. Vir nou, byt net vas, ouwens, dit sal regkom, eventueel, kry jouself maar net deur hierdie lewe. So,
En die ander boodskap is, ons kan onsself hier red, nie? So ek my, wat kan ek nou doen? Want jy is of uitverkies of nie uitverkies, nie? Ja, en die ander ding is, as jy onsself hier kan red, nie, maar jy kan ook eindelijk verlore gaan, nie, want jy, ek het my hart in, toe ek 11 was vir die Here gegee. So ek is eindelijk, ek moet maar net, jy weet, soos een bederfde kind met een groot erfporsie, jy moet maar net binnen die algehele lijne van jou paas of wil bly, dan is jy reg. So dat ons, op die universiteit, ek is nie rarig een vreselike partijkie ou gewees nie, ek hou van sociaal, maar ek was nou nie die ouwens wat in die kroeg gaan rondhank het, dronk, drink het, en sikke type goed nie, was nie my ding nie. Maar, hier het ek een beetje vies geraak, jy weet, vies geraak vir die Bybel, wat eindelijk, want jy die hele tijd hierdie stemmiekie, wat jou gewete, wat jou pla, jy weet as iets verkeerd is. En, so dat ons, begin my eerste geld verdien, klein salaris, en, geld uitgekeier. Ek het so jaar daar gewerk, ek was nog altijd goed met besigheid, so op universiteit, moes ek myself maar die universiteit kry, so ek het vinnig rekenaars gebouw en verkoop, en rekenaars aan die koshuis en sikke type goed, en jy weet, ek ding, koop en verkoop het ek altijd van gehou, so ek het teruggekom, my pa het my gebel, gaan sê, luister, jy wil hier Kaap toe kom, ons het die geleentheid om redelike goede, gerieflike besigheid oor te neem, by destijds was het Mondi papier gewees, wat papier vervaardig het, en ek het hom gesê, dis reg, ek sal kom, en ek was nie eindelijk so geplauw die bezigheid, het is my meer gegaan oor die wind, want ek het vreselijk geseil, windsurf of sail. Die wind, jy het achter die wind aangekom? Ja, ek het achter die wind aangekom, en daar was genoeg af van in die Kaap. So, ek was bitter lief, sail was vir my verslawing gewees. My hele lewe was beheer dier die jongmense sal het 'n app noem, ja. Wind Guru. Ja? So, as die wind waai, dan is ek weg. En, jy word die wind weggebaan nie, jy is achter die wind aan, jy gaan soek die wind. Daar waar die wind is, daar is ek. En ek het seiljag geseil in Kaapse seiljagklap, maar windsurf, die Engelse woord windsurf, seilplankerij was my groot ding, ek het dit jarenlang gedoen. En ek het toe Kaap toe gekom, as die besigheid begin, die besigheid was baie suksesvol, ons het groot maat papier verwerk, baie groot maat van die melins, die groot rolle gekoop, en had ons het verkoop aan jou ons wat kartonne maak en drukkerije en sovoort, so op een kool het ons oor 1000 ton een maand. 1000 ton? Papier verwerk en geskuif, ja. Ja, so ons het redelike groot aandag gehad daar in Epping, in die Kaap, en het in my baie goed gegaan. Vir die jong oud 23 het ek nou genoeg geld gehad, en ek kon een of twee bezigheidjes op die kantlijn ook nog bysit, want het is een familiebezigheid, so ek kan maar doen wat ek wil, so dat het redig goed begin gaan met my. Die Here was hier redig deel van my leven nie, en het redig goed gegaan. Elke ding wat ons doen, het was net suksesvol geweest. Met die het ek nou my meisies ontmoet, en so aangegaan, maar my liefde van my leven was maar seil. Die meisies moes my nou maar aanpas. En ek onthou, dit was, ek dink het was een saterdag of een sondag, maar die Noordwes, die mense wat in die Kaap bly sal nou weer, die Noordwes bring die reën. En ek het die vrijdag, het ek een splinter nuwe bord gekoop, en een mas en een seil, en die goed is redelijk duur, ek dink in die tijd het om 17.000 rand gekost vir een stel, want jy het verskillende seile vir verskillende windsnelhede, en ek is bewerig opgevonden, ek wil nou net na by water en wind kom, en toe hoor ek, daar kom een storm in, of een lekker wind, een lekker sterk wind kom in, en ek wil toe nie in die see gaan rij nie, maar dan moet ek al my goed was, ek en een vriend sê toe vir my, luister, kom ons gaan Theewaterskloof toe. Het is net so buitenkant Verliersdorp, maar het is een baie, baie groot dam. En die dam kan verskrikkelijk rof raak daar, verskrikkelijke groot golwe. Ek meen, seiljagte het al daar gesink. En ons gaan deur, maar jy kan het nie vir iemand beskryf, nie. Jy is amper so opgewonde bewerig, jy kan nie vinnig genoeg op die water kom, nie. Maar dit is nou een nieuwe speelgoed. En ek maak toe een fout, die vorige avond weet ek moes die mas eindelijk vol gepomp het. Jy pomp hom vol skuim, laat hy drijf. Maar ek het nou die tyd gehad en, jy weet, daar ook nie doodgaan nie, niks is vir jou, jy weet, jy is onfeilbaar. So ek is deur, mas is nie vol skuim gepomp nie, en ek maak een fout uit die klipje aan die voorkant, waar die mas aan die bord koppel, en ek sit om dat hy voorin toe wys, en hy met achter toe wys. Maar ek het nou nie geweet nie. En ek is toe daar uit, ek is eerst op die water, en het gaan lekker, dit spring, en ons gaan mal, en ek was baie, baie ver in, baie ver, kilometers, en daar is toe, want die storm is toe nou lekker aan die gang, so daar is redelike groot duining, so jy gaan af in die duinings, en dan kom jy op, jy kan baie hoog spring, en toe ek so opgaan om te spring, toe breek die golf, en net daai bietjie water,
slaan toe die klippie en hy lig die klippie op. En toe ek in die lig is, toe voel ek, oeps, hier gaan my mas en my bord. En die bord val toe van my voete af, maar die wind was so sterk, en die bord soos een, weet nie of iemand al ooit gesien het, hy waai so in die wind, ek sien, ah, gaan hy, en toe ek val, toe ek so aanval, toe besef ek, oeps, ek het die skuim in my mas gesit, en so, dis het sommer, ach, dit was hier maar net nie, toe is die mas en die seil alles gesink. So, toe binnen een paar minute, toe vind ek myself eindelijk in een redelike ernstige situasie, want ek is in die middel van een storm wat bezig is om op te gaan, in die middel van een baie groot dam. Ek het nie een lewensbaatjie, nog nooit een lewensbaatjie gedra nie, want het, jy weet het pla, ou as jy wil seil. So ek het my weight suit. Dit is onnodig. Dit is onnodig, ek my in die weekend doodgaan. Nie die van jou nie. En toe besef ek, tjoe, nou is ek in die moeilikheid. Daar besef van, hierdie is gevaarlik. En ek begin die somme maak en ek begin achterkom, maar joh, die kaarte leen nou alles teen my. Jy weet, ek is nou een hele rikkie, so ek is ver uit, ek gaan moet uitswem, die storm kom op, die golwe is baie kort. Jy weet, in Engels noem hulle het rolling waves. Dit is nie soos een duining in die see wat jy kan uitrein nie, hy is so 2-3 meter van mekaar af en hy slaan jou die hele tyd. En net om boor die water te bly, nie eers te swem nie, is amper onmoontlik, want hy spoel die hele tyd oor jou kop. En ek het seker so 2 ure, het ek gespartel aan die binnenkant, en probeer om jy weet, vordering te maak, maar toe sien ek net, nee, hierdie gaan nie werk nie. Ek het nie geweet nie, maar my vriende is toe al lank al uit, hulle staan in die kant, hulle is doodsbenoud, hulle kry nie enige iemand om in die boot te klim, om uit te kom, om my te kom soek nie. Want hulle soek die seil, hulle probeer my kry, maar dit is so groot, jy kan dit nie sien nie. Op die eind van die dag, langs door die koor te maak, ek weet, okay, hier is my laaste dag. En ek het nou kyk nou so die berg al boven Leerstorp, kyk ek op en ek denk, ja, ek het nou nie gedink, hou is die laaste dag gaan so wees. En dit is eers een mooie dag, he. Jy weet, het is mistroostig. En ek het eindelijk rustigheid gehad, hier is my laaste dag, toe denk ek, okay, so wat is nou die volgende stap? Want toe is ek al moeg, jy weet, ek het al begin hoofdpijne kry van uitputting. En toe denk ek, ja, so hou nou maar net op swim in die sak in. En baie mense het al so verdrink, so dit is nou maar my lot. Ja. En toe denk ek, weet wat, kom ek bid? Lang klas gedoen, maar kom ek bid. Iets sê niets my bid. Toe sê ek, jyre, weet wat, as ek vandag dit maak, as ek het maak, dan sal ek my leven aan die wei. Maar ek meen, ek het gebid, ek het amen gesê, en ek ben al met een wonderwerk gebeur. Hulle kry nie eers een ou uit met een boot om te kom nie. En toe sien ek so uit my hoek van my oog, hier kom een ou, is een windsurfer kom aangeseil, maar ver, hy is baie ver. Maar van ver af, daar kom my, en my eerste gedachte was, ek het dit nie eers gekoppel aan die feit dat die Here bezig is om my gebed te beantwoord, nie. Ek het gedink, hierdie hou is mal. Wie syn en sikke weer? Maar toe is het al rof. En gewoonlik seil ou nie reg uit nie. Jy weet, jy seil, hulle noem het tek. Maar die ou, en die wind, alles is net reg. Hy kom 100% in een reg uit lijn op my af. En ek dacht, okay, voor ek onder gaan, gaan ek net kyk hoe speel die ding uit. Maar hy seil so reguit op my af, dat hy amper boor my seil, en ek skree op hom, en hy spring af langs my, hy sê, wat maak jy hier? Ek sê, nee, ek het my boord en my seil en goed verloor, hy sê, okay, hou vas, en hy trek my toe, die hele end, sleep hy my toe met die boord, kom ons toe by 'n boei, hy sê, okay, hou vas, hy gaan jou vriende kry, en toe sy daar weg, en die interessante ding is, my vriende sê, hy het na hulle toe gekom en gesê, julle vriend hang in 'n boei daar so, julle moet hom gaan haal, en hulle toe, jy weet, aandag verloor, en hulle is toe doenig om iemand te kry, en toe hulle weer kyk, toe is die ou weg. Nou, ek geloof met oprecht, dit was een engel gewees, wat die Here gestuur het. Ach, toe saan julle episode, hulle moes baie groot beklei, om iemand te kry, om wel met die boot uit te gaan, kry my toe uit, toe ek uit is, die aand is ek weer by my huisie, in Stellenbosch, ons het so buiten die ingenieursfakulteit, het er klomp van ons ouwens saam geblei, heeltemal vergeet van die belofte, en net so wild en wakker weer aangegaan. Weer geseil te kere gegaan, bergfiets, daar is nie einde nie. En toe begin een fase van my leven waar jy weet, ek redig goed doen in die besigheid, en die Here het geen rol in my leven nie, en ons het op die stoepe van Stellenbosch, naweek na naweek na naweek, duisende, duisende rande gesitte uitkeier, week na week na week, ek meen het een goeie 3-4 jaar aangegaan, ons was vooral so 3 goeie vriende gewees. En dit was nou maar ons routine gewees. Jy maak geld, en dan kuier jy, en so gaan jy nou maar aan. Maar, na so 3-4 jaar toe sê ek, vir my een vriend, ek het genoeg gehad, ek is klaar hiermee. Wat ek weet, het is, saam het en saam met dit ook gegaan, het was dierkarre, vinnige karre, dit gaan ons normaal tyd aan.
Ek het nou nie vinnige karre gekies nie, ek het gehou van 4x4, so ek het Land Rovers gekoop en 4x4 routes gedoen, hulle het nou weer vinnige karre gekoop. Maar ek het op 'n punt gekom wat ek gesê het, weet wat, ek is klaar hiermee. Dis leeg, stel nie in belang nie. Stel nie belang om enigszins een gesprek met een meisje te hê wat half dronk is in een kroeg nie. Stel nie belang nie in nie. Dis nie my ding nie. So ek het niks in sy plek gesit, ek het net geweet, hierdie wil ek nie meer vir myself hê nie. Toe ontmoet ek, een aand ek onthou, een van my vrienden het gesê, nie, ons moet uitgaan, ons is 29, 28, ons kan nie by die huis sit, dit werk nie so nie, dit is verskriklik. En ek dink het was 9 uur die aand gewees, sê ek vir my, ek gaan nou nergens hier nie. En op die einde van die dag toe oortuig hulle my, sê ek, ok, ek sal vinnig saam gaan. Toe gaan ons daar by Technopark, is een restaurant, gaan soen toe, en in die hoek van my oog sien ek, oeps, hier is een oulike damekie, en in toe weer een oulike damekie gaan later my vrou word nie, maar toe ontmoet ek vir Annemarie, en sy is Maricella as ek gewees, sy wou eindelijk ook hier daar gewees het, he. En ons het toe goed bevriend geraak, en later is ons toe getrouwd, en sy was in hierdie snaakse kerk, waar die Sabbat onderhou. Een Sabbat onderhoudende kerk? Een Sabbat onderhoudende kerk, ook hy woord gehad, een Sabbat, ek het vir gesê, asjeblief moet hy woord gebruik, ek sê een Jood, ek sê boer, verstaan, Sabbat is, moet nie met my praal daar oor nie, maar dit het my glad nie geplan nie, ek het nog nooit van haar kerk gehoor nie, so dit het my rarig nie geplan nie, vir my is dit eenvoudig, ons trouwens, ek kom na my kerk, ek sê die enige kerk, ek is lief vir die enige kerk, en vandaaf, jy weet, gaan ons aan, kinders, en dis ons hulle groot maak, en sy self het ook langklaas, sy het ook bykie wegbeweeg van die Here af, so sy het geweet wat die waarheid is, maar sy het self nie beoefen nie, en toe het ons twee nou by mekaar gekom, en ons die hele ruk by mekaar, het ons die kerk toe gegaan, het was hier groot prioriteit nie, ons het eindelijk maar baie lekker te kere gegaan en gelewe, want nou kan ek aangaan met my lewe, maar nou sit hier so leeg nie, nou het ek iemand, en ons is getrouwd, en interessant genoeg op ons witte brood, toe maak ons ook net die tsunami in Phuket, ons het toe net gemis met 2 weke, wat die ou half laat dink, sjoe, iemand het vir ons uitgekyk. Dis waar dat so die geweldige strummings was en die... Honderde duisende mense dood is, ja. Sjoe! Ja, kom terug, natuurlijk, het sal met ons gebeur, he. Gaan aan met ons levens, en Annemarie raak swanger, maar tydens haar swangerskap, sy het baie gehardloop, baie gedraf, het sy middel gebruik vir haar knie, sy het inflammasie in die inklee gehad, sy het nie geweet sy swanger nie, en ons vermoed dit het die kind se hart aangetas. So, Anketjie is toe gebore, in Medikliniek in Stellenbosch, maar Orta het een plekje wat sy misvorm, hy het een vernauwing gehad. Ons het dit nie geweet nie, sy is toe vroeg gebore, wat nou snaaks was, sy is op 35 weke gebore, sy was maar 1.7 kilogram, wat baie klein is, so'n ou dingetjie gewees. En, maar natuurlijk, niks, alles gaan altyd goed, nie erg bekommer daar oor nie, hier is maar net nog een uitdaging, ons gaan het uitsorteer en ons gaan aangaan. En op daai stadium loop jy bezig, hier is soos een stoomtrein, en ek het een huis gehad in Stellenbosch, ek en Annemarie het daar geblei, Anke is gebore, maar op die 7de dag, interessant, 7de dag, toe die baba se bloedvloei verander, as die babiekie in die mama se maag is, dan gebruik hulle nie die longe nie, so die bloedvloei aan een route, maar in 7 dae, met die verryking van die suurstof, begin, hulle noem die diktes, begin toegaan, so die bloedstoevoer begin starig stop, en dan pomp hy dier die aorta en dier die longe, en toe dit nou begin gebeur, toe kon die hart dit nie doen nie, want hy het een blokkasie, en sy is letterlik amper dood, en dan ons sit by die huis, en Marie sê, nee, ek sê iets vir, ons moet gaan hospitaal toe gaan, toe ons by die hospitaal kom, toe is dit chaos, toe is hulle bezig om haar te ventileer, dit is net chaos, en Annemarie weet toe, ok, hier is die einde, gelukkig is toe daar medikasie, wat hulle kon gee om die diktes weer oop te maak, en hulle kon haar stabiliseer, maar toe begin een baie moeilike tyd van 2 maande, waar Anke by Chris Barnard hospitaal was, dokter Susan Vosloo het al behandel, en sy is toe op die eind geopereer, maar dit was een bykie van een skit gewees vir die ouse lewe, en weer begin bid, weet, as hy die moeilikheid is, amper verloor, jou eersgeborene, ne? Eersgeborene, amper verloor, was baie nabij, en toe begin ons weer bid, en ons bid, en ons bid, en ons sê, Here, asseblief, vat ons net hierdeur, en die ouse prioriteit te verander daarin, want jy wil nou net dier hierdie hekkie kom. En ek kon daar die dag van die operatie het ek en Annemarie gaan fliek, ons kon niks anders doen nie, 5 uur die operatie, ons het gaan fliek teruggekom,
operatie was een geweldige succes. Anketjie is vandaag 14 jaar oud. En in die tijd het hulle ook vir ons gesê, sy gaan vir die rest van haar leven baie siek wees, omdat sy op so baie antibiotika was. Annemarie het toe al met die Sabbat onderhoudende kerk te doen gehad, en sy was ook toe al, jy weet, het al plantgebaseer geëet, want sy was vir ruk lang, was sy, ek weet die Engelse woord is vir my lelike woord, maar die woord is vegan, sy eet nie vleis nie, sy is plantgebaseerd, en sy baie gesond gelewe, toe sy al van afgewyk, toe sê sy nee, sy trek toe haar ou boeken uit, en dit wat sy geleer het, sy gaan op 'n plantgebaseerde dieet sit, en ek meen van daai dag af is Anke so gesond, soos jy kan nie glo nie. Hi. Sy, ongelooflik, ek meen, ons is al verlang lewe ons so, maar dit een kant gesit, toe begin 'n ander fase in my lewe, waar ek begin vra, hoe gebeur hierdie goed met my? Die Here is ver weg, iemand slaan my hierso, en ek kan nie lekker sien wie dit is nie. Hoekom? Wat gaan nie aan? Hoekom beskerm die Here my nie? En op daai stadium, toe begin ek waarheid soek. En ek sê van hom, die luister, ons het nou kinders, my tweede enetjie, Ninaatjie, is toe ook gebore. Hulle is so twee jaar uit mekaar uit. En ek sê van, luister, dit is nou tyd, ons moet nou begin kerkmense raak, ons kan nie so rondvoeter nie, hier is nou kinders, ons moet vir hulle leer, jy weet, die ouse, se opvoeding begin nou daar so inspeel, jy weet hoe ek groot geword het, en die rol wat het gespeel het, en toe begin die konflik. Waar sy vir my sê, nie, as jou kind in die waarheid wil groot maak, dan sal net een plek, dis hier die Sabbat onderhoudende kerk. Sy van, as jy meneer nie, gaan jy met my gebeur nie, stel jy belang nie. Sy gee toe vir my een reeks DVD's van Walter Veit, Total Onslaught. Ach, ek het een DVD gekyk, toe gooi ek jy goed weg, en toe sê ek van, luister, ek soek haar goed nooit weer in my huis sien. Ons blijf, gooi jy alles weg? Gooi weg, woop, weggegooi. Harde kop, ne? Ja, en ek sê van, ek soek jy nou goed in my huis nie, ek stel nie belang wat die paus en sy manne doen, in die donker nie, dis hulle saak. Ek bly in Stellenbos, ek het 'n besigheid wat begin sukkel, kom ons fokus op daai goed. Sy sê nie, dis reg, sy haal het toe uit die drom uitsteek het weg, en gaan aan, ek gaan het doen, die Here is nie regtig in my lewe nie, die Here is nie nodig nie. Nee, ja. Hy gaan dit eendag kom fix. Ja. Maar nou, as ons op ons eie aangewese, die Here help net die wat hulle self wil help. Ok, so ons gaat vir ons self help. En maak jy saak wat ek doen hier, die besigheid begin het gly, en ek begin die een verloor. Toe begin ek die tweede ene verloor, en die grootste een is toe in die parel, en ek het baie, baie geld daar aangesit. En my vernoot was 'n baie suksesvolle sakeman wat maatskappye al gelys het. Jy weet, hy die ding saam met my begin, en hy was, jy weet, die ding het net ongelooflike potentiaal, maar ek kon dit net nie deurgehak kry nie, ons kon dit net nie deurkry nie, en in 2008 val die ekonomie, en op die eind verloor ek 'n klomp geld, en ek sê vir Annemarie, luister, ons moet ons huis in Somerset West verkoop, want op daai stadium het ons eintlik ons droom geleef, ons het 4 motorhuise, 5 slaapkamers, 3 tuine, swembad, groot huis in Somerset West, baie mooi woonbuurt, kinders is gebore, ons het bediende, wat een voltydse au pair, so dat het goed gegaan. Sê ek vir, luister nie, hierdie werk, ons gaan hierdie ding moet verkoop, en ek onthou, daar was ook baie mooi pophuis, wat in die tuin gebou was vir die kinders, en ek sit op die stoepie van die ding, en ek bid, ek sê, Here, maar hoe kan dit nou wees? Ja, ek meen, dis al wat ek vir my kinders verdien, dis toch mos nie ons selfsugtig nie, ek wil vir hulle goeie omgewing skep, want ek het altyd gesê, my kinders gaan gebore word, in 'n kamer, en in daai kamer gaan hulle universiteit toe, klaar. Dis die stabiliteit wat ek vir my kinders soek. Maar die Here weet beter. Op die eind van die dag, sal later daarby kom, het ek 9 keer getrek met my familiekie. En verkoop die huis, trek Stellenbosch toe. Natuurlik, Mosterdstrif toe. Ons wil nie slegter wees, hier is nou net nie meer ons huisie. Ons bly in Mosterdstrif, is 'n baie mooi buurt in Stellenbosch, ry fiets, alles. Ons gaan hierdie ding uitsorteer, is net 'n kwestie van tyd. En dinge raak het slegter. En het raak het slegter. Ek begin toe, ons sluit toe by 'n charismatiese kerk aan, Annemarie sê toe, Henie, ek sal dit doen, ons huwelik vat houwe, en terwille van die familie, maar ek sê weer vir jou, daar is net een waarheid, en dis in die Bybel, en daar is hierdie kerk, wat hierdie waarheid lewe, verder kon ek nog, want sy het baie lang in haar lewe ook gesoek. Soos die Bybel moet jou vertrekpunt wees, dit was haar sinning gewees. Die Bybel moet jou vertrekpunt wees, en ek sê toe vir haar, nee, sê meneer, stel nie belang, die woord Sabbat het my baie kwaad gemaak. En toe gaan ons na die charismatiese kerk toe, en toe sal instap, die eerste dag, die sonoggend, daar sit, toe sê die prediker, as die Sabbat is, sal hy het onderhou. Hy is besig om het onderzoek. Toe gaan hy meneer, okay, kom ons byt net 'n klein rukkie vas, hier so, om kyk wat hier aangaan. En
Ek is toe in die kerk baie betrokke en ek sit toe al my gewig daarin. En as ons by die selgroepe betrokke, ek gaan toe Bybelskool toe want ek soek waarheid. Maar hou soek het op jou eie terme, nê? Hier is my wêreld. Hierdie Bybel sit ek in 'n boekrakkie daar waar ek hom wil hê. Hy pas vir my daar. Die Here het geen seggenskap oor my lewe nie. Die Here hoef ook nie vir my te sê nie. Hy het geen vereistes nie. Een keer gered, altyd gered, kan nie verlore gaan nie. Daar's 'n uitverkiesing, jy weet, dis die konteks waarna ek gedink het. Ek gaan maar my beste doen met wat ons nou het. Op my terme. Soveel so die besigheid vou heeltemal. Ons verloor alles. In die proses begin ek toe ernstig waarheid soek, want ergens soos ek sê, hier kom houe van kante af en ek weet nie wie my slaan nie, want die Here is nie hier nie, so wie slaan my nou? En die hele konsep van 'n werklike Satan met werklike bose engele wat om ons is en die Here se heilige engele, daai konsep het nie vir my bestaan nie. Satan is 'n mite. Dit is die gevaar, as mense dink Satan is 'n mite, dis 'n ongelooflike gevaarlike siening daarin. Baie gevaarlik. Want dan maak baie dinge nie sin nie en dan kan dinge nie sin maak nie, want jy verstaan nie die konteks waarin alles gebeur nie. En die Here kry altyd die skuld daarvoor. Ja. Dit is an act of God. Ja. Alles is die Here se skuld. Ja. Dit is nooit die vyand en dit is nooit die Satan se skuld nie. Nooit die Satan se skuld, ja. En dit is nooit ook ons skuld hoe ons onsself belei nie. Ja. Want daar is 'n groot stryd aan die gang. Ja. Tussen die twee koninkryke. Presies. Ek het nie daai konteks verstaan nie. Hoekom doen die Here dit aan my? Was my vraag. So ek begin toe waarheid soek. Ek moet meer doen, ek moet meer verstaan. En ek begin Bybelskool bywoon by hierdie kerk en charismatiese kerk en 2 jaar. En op 'n koel toe sê ek van hom met my iets pla my. Ons lees hier die Bybel nie. Ons leer Benny Hinn, Reinhard Bonnke, John Bevere, al hierdie charismatiese skrywers, maar nêrens is die Bybel nie. En van die goed wat hulle vir my sê, maak nie vir my sin nie. En sy sê dit vir my en ek gaan weer vir jou sê. Daar is net een kerk wat die waarheid nog steeds verkondig, protestante kerk, wat in die Bybel is. Dis die Sabbat onderhoudende kerk. So, stel nie belang nie. En op die eind van die dag, soek, ek word te groot gedoop. Ek is oortuig daarvan. Jare terug in die NG kerk, as jy groot gedoop was, my maat 'n vriend gehad wat 'n dominee was, hy het in Amerika homself laat groot doop en hy's afgedank. Omdat hy groot gedoop is. So die groot doop was 'n bietjie van 'n tema in ons huis. Ek het geweet dis die regte ding. My kinders is ook ingeseën, nie kruin gedoop nie, met die beperkte inligting wat ek gehad het. Toe besluit ek, okay, ek gaan groot gedoop word. En ek word toe groot gedoop. En ek onthou ek is groot gedoop letterlik in daai week toe sy die kaas en wynfees by Bendon en een van my vriende het 'n stalletjie daar en hy wen altyd. Hy is die hoof van die Simmentaler vereniging en weer lekker gekuier en te kere gegaan. En die naweek kom ek huis toe en ek onthou die sonnige aand, toe vat ek my Bybel en ek blaai. En dit is nou net na ek gedoop is, so 'n week. En ek blaai na die boek van Openbaring toe. En ek sê vir myself, ja, hierdie boek wil ek verstaan. Daar het hierdie ontsettende behoefte ontstaan in my hart om die boek van Openbaring te verstaan. En hoe meer ek hom lees, hoe absurd is die boek. Dis drake, dit is ouderlinge, dit is gerubs, dit is God op die troon en die 7 kerke en dit en ek kan dit nie verstaan nie. En ek het later nog die boek waar ek prentjies teken. Jy weet, ingenieur steek mos prentjies. En hoe meer ek die prentjie teken, hoe meer absurd raak dit vir my. Ek kan nie die konteks sien nie. Maar as ek die eerste hoofstuk lees, sien ek dis die openbaring van Jesus. Die een wat my verlos, dis Jesus se openbaring. Dis openbaring van hom. Daar's 7 seëninge oor die boek uitgespreek en die boek is nie geseël nie. Maar dan moet ek dit kan verstaan. Ja. Toe gaan krap ek weer Walter se CD's uit. En dan 'n mensie sê word een ontwakker, sê hoor, ja, maar Walter praat in die huis, droom sy. Ons op die tweede verdieping is ons kamer onder het ons 'n leefvertrek en dan was daar 'n TV-kamer met sulke deure, jy kon dit toemaak. Sy hoor net vir Walter en Walter praat laat die honde huil. En so Walter fight, ja. Hy was besluit is ateës gewees wat heeltemal geswaai het. Hy het die waarheid begin soek van die universiteit af. Ja. Sy het hom jare terug het sy. En die ek kyk hierdie goed, een na die ander. Ek het letterlik toe begin het ek nie opgaan nie want ek het toe besef iets is besig om verkeerd te loop. Ek moet hierdie ding verstaan. Ek is gedoop en ek het hierdie honger op openbaring te verstaan en ek dryf net en ek kyk en hoe meer ek kyk, maak dit net sin en dit maak sin en die Bybel begin soos 'n legkaart vir my aan mekaar gesit. En die Bybel histories grammaties is korrek en die vloed was werklik en die 7 dae skepping was werklik en daar's werklike wetenskaplike bewyse daarvoor. Jy kan dit sien in die rotsformasies ensovoorts. En dit alles begin sin maak vir my en stadig maar seker begin die hele prentjie aan mekaar kom. En ek een aand sê ek van Amerika kom hier.
sit. Sy sê nie, is reg. Ek sê vir Annemarie, want toe het sy nou al begin om haar eie lewe reg te kry, en sy die kinders begin Sabbat kerk toe vat. En ek het winkel toe gegaan, spesifiek as hulle kerk toe gaan, net om 'n punt te maak. Jy weet ek, daar is die manier ek uit die Sabbat. Maar toe sê ek van, weet jy wat, kom ons uit die Sabbat. Van nou af, en ek is nogal so vir my dinge wit en swart, toe daai minste geval het, want in Walter se voorlegging kon ek sien, as Jesus die een is wat vir my kom sterf het, vir my kom red het, dan gaan ek sy vlag voor my huis hang. Klaar. As mense dit doen vir die blauwbulle en die stormers, hoekom gaan ek dit vir Jesus doen nie? Ek gaan sy vlag voor my huis hang. Jy gaan sy klaar. Voorbeeld volg. Nee, as jy Christus moet jy eindelijk een volg ja. Om Christus wees, doen wat hy gedoen het en volg wat hy geleer het. Ja. En nergens in die Bybel kon ek ooit kry dat sonder onderhouding skrifture korrek is nie. Inteendeel, ek kry honderde skrifgedeeltes wat sê, as jy my lief het, onderhou my gebooie, onderhou my Sabbat. En op daai stadium het ons begin in ons familie om een op een tyd te doen, waar Annemarie vat vir Anke, dan het hulle uur, ek vat vir Nina, dat ons 'n uur, dan doen ons net, dan en op daai manier bind ons aan mekaar, so ons het spesiale tyd. En dis wat die Sabbat is, die Here wil spesiale tyd, waar die week weggestoot is, en hy het beloof is, hy sal hy daar heilig, en op sy sit. Dit is 'n heilige dag, daar. Dis, hy het die dag heilig verklaar. Hy het die heilige, en ek het toe verstaan ek, maar dis nie hierdie Sabbatkerk wat die Sabbat oplig nie. Jesus is die koning van die Sabbat. Soveel so dat ek is 100% oortuig daarvan, ek gaan sy temp aantrek. Die Sabbat, klaar. Ek gaan geen ander. En toe die waarheid vir my begin. En meer DVD's gekyk. My grootste volgende vraag was, een keer gered, altyd gered. Jy weet, dit was die vraag, nou begin hulle so uitkom. Die Sabbat het ek nou die antwoord gekry. Nou, een keer gered, altyd gered. Maar dit maak nie vir my sin, dat die ou net een keer gered kan wees. Nie, staan het drie hart vir die Here gegee. Kyk, al die chaos wat ek in my lewe aangevang het, as ek doodgaan, as ek gered, dit het net nie vir my sin gemaak. He. En in die Bybel lees ek het ook nie. Paulus praat van 'n wedstryd, hou tot die einde, dan kry ons die kroon. Jy weet, die themas is die hele tyd, hy wat vashou. Die boek van ja. Openbaring sê, he that endureth till the end. Jy weet, die sewe kerke, jy moet vasbyt tot aan die einde toe. Ja. Gaan toe na 'n theologiese vriend van my, wat toe besig was, uit die theologiese fakulteit by Stellenbosch geswat. Hy was deel van 'n privaat, nie-winsgewende organisasie, wat predikers, jy weet, Engels is het lay preachers, gewone ja. Predikers oplei. Gaan om toe sê vir hom, luister die, een keer gered, altyd gered, hoe? Hy sê, ja, is 'n moeilike vraag. Toe sê ek van, wow, kan nie 'n moeilike vraag wees. As ek 'n ingenieur is, en jy vra vir my, kan my kinders oor die brug stap, dan gaan ek vir jou of sê ja of nee. Ne? Jou werk is om mense in die hemel te kry. Hoe kan jy vir my sê, dis verlossing, dis die hekie. Ja. Ons moet precies weer, die Bybel kan nie onduidelik wees. Sekere vereistes, sekere dinge, sekere ja. Riglyne, sekere waardes. Ja, want ek het nooit besef nie, verlossing is verniet, maar dit kos jou alles. En, toe besluit ek, nee, hierdie kan nie wees. En toe is ek nou al ver met die Bybelstudies van het, van Walter, en hierdie Sabbat onderhoudende kerk, en sovoorts. En ek sê vir hom, nee, hierdie kan nie reg wees. He. Kom, ek sê vir jou, ek het verstaan. En in die tyd het hulle ook gesoek vir die gemeente, want as maar baie politiek in die gemeente is, en ons het gesoek, ek wil nog steeds nie na die Sabbat onderhoudende kerk toe gaan nie, maar op die punt wat ek toe besluit het, yes, hierdie is waar, toe sê ek van hom, die okay, ons gaan nou by die Sabbat onderhoudende kerk aansluit, want dis Jesus se Sabbat. Toe gaan ek nou om toe sê vir hom, luister nie, ek het die kerk gekry. Ek het die kerk gekry wat Jesus se waarheid volg. Nie perfect nie, maar hulle volg die waarheid. Dis die kerk. Hy is toe so stil, en hy sê vir my, ja, uit familie wat aan die kerk behoort. Maar hy hou nie van sojamelkie. Dis nou alkom hy nie in die kerk behoort. Ek sê vir hom, nee, is reg. Kyk, ek het nog die gesondheidsboodskap toe verstaan nie, toe sê ek vir hom, maar dis dit, 100%. En toe dan baie snaakse dinge gebeur, want nou het ek die waarheid ontdek, en die ou is so opgewonde, want vir die eerste keer in die lewe kan jy verstaan die toestand van die dooi is, dat ja. Jesus sê, as jy dood gaan, slaap jy, ja. Totdat Jesus kom, sy ja. Stem gaan ons ophef, ja. Ons gaan allemaal opgaan, maar in die lig ontmoet, dan is die 1000 jaar in die Nuwe Jerusalem, die oordeel vind daar plaas, die boeke word oopgemaak vir die wat nie in Jesus gesterf het, die na die 1000 jaar kom ons terug, dan word die dooies opgewek wat nie in Jesus gesterf het, en dan is hy die wit troon oordeel skape in die bokke. Daai goed maak toe vir my sin. Die feit dat ek nie een keer gered, altyd gered is nie, gered, moeilik om verlore te gaan, is 'n beter beskrywing, waar die Here dit vir jou sal beklei tot aan die einde toe, maar hy loop nooit oor jou vryheid om te kies nie, en jy kan jou rug op hom draai.
dit maak die eweskielik vir my sin, die Sabbat maak vir my sin, eweskielik begin ook die profesie vir my sin maak, die boek van Daniel, wat praat van die 2300 jaar profesie, die 70 weke wat vir Israel gegee is, die 490 jaar, wat precies gaan van 457 tot 31 na Christus, in die middel van die 7 jaar waar die Messias dood gaan gaan om offer te bring vir sy kinders, die boek van Daniel, waar Jesus dan gesterf het op die precieze uur, dag, datum en jaar, soos die profeet Daniel voorspel het. Die Here voorspel het deur die profeet van Daniel. En toe verstaan ek maar die wyse manne, kom uit Susan uit, hulle kom uit die oostheid, hulle het heel waarskynlik hy profesie verstaan. Ja, ja. En dis hoekom hulle daar was. Ja. En as jy in die begin van Matteus lees, jy sien, die hele Israel het geweet, iets kom. Ja. Want hulle was onrustig, hulle het geweet, iets gaan nou gebeur. Ja. So daar was profeet. En ek weet, nou is daar rabbiniese vloek op die boek van Daniel, want niemand mag die Messias se datum uitwerken, maar enige ou wat die boek van Daniel bestudeer, sal sien, Jesus is die Messias. Klaar, hy het op die regte tyd gekom. En daai goed het 'n geweldige klomp lig in my lewe gebring, soveel so dat ek dit vir niks in die wêreld wou verruil nie. Geld, al die goed het net eenvoudig 'n kleur vir my verloor. Ek het natuurlik nie 'n inkomste nie, vir 2 jaar sonder 'n inkomste gesit, en elke keer, as ek kom aan hierdie ongelooflike geleenthede, en as die Sabbat 'n probleem. En ek het vir 2 jaar die Sabbat toets geskryf. En ek het net besluit, daar is 'n manier nie, ek werk nie op die Sabbat nie, klaar is Jesus is Sabbat, hy is my koning, hy is my opperbevelhebber, is amper soos die weermag, ek gaan nie sy opdrag vir ontagsaam nie, en ek het my tanden gekners en klaar. So arme Annemarie het ook my geestelike pad gestap, sy moes vir ons sorg vir 2 jaar, dat my knor gegaan, spaargeld na 2 jaar was op, en in hierdie tyd, waar dit met my sleg gegaan het, het dit met my ander vriend, ons was 3 goeie vriende, het ook sy besigheid verloor, dieselfde tyd as ek, maar die charismatiese leraar het 'n profetiese gebed oor hom gedoen, gesê, gaan skat ryk raak. En daai gebed was nie klaar gebid nie, en die geld het net begin inrol, en waar hy al hoe beter doen, het ek net al hoe slechter gedoen. En my redenasie vir die Here was, jy moet nou eintlik dat dit baie goed met my gaan, ja, want ek kan almal sien, ek so die regte pad. Nou alles te. Ja, nou hoe kan dit nou sleg met my, ja. Want toe het ek die persoonlike koneksie met die Here, die Bybel is nie meer van my ver nie, alles is oop, maar hoekom had dit nou sleg met my, as ek nou u was, het ek nou vir my, ne, soos ja. Een groot Sabbatkerk in Stellenbosch laat bou, het my geld gegee, gewys dat jy achter hierdie span is. Maar jy weet, as een mens nou weer klomp geld kry, dan vergeet jy die Here. Onthou, jy het een paar keer die Here vergeet, en die nood, dan maak lof sy Here, as jy nou goed gaan, en die storm is nou weg, jy verdrink nie meer nie, dan vergeet jy alles te. Ja. Dus is baie gevaarlik, die Here kan nie allemaal vertrou met geld nie, want dan vergeet ons weer die Here. En die Here het eerst nodig gehad, en baie keer tot ons dood toe, ne? Ja. Want die Here het ons ewige siels verlossing in ag. Precies. Hy kyk na die nuwe Jerusalem wat ja. kom. Hy beklei vir my woning daar. Ja. My woning hier, hy het beloof, as ons sy gebooie onderhou, omvolg, ons sal altyd voorgesorg raak. Ja. Die ou vyand sê vir ons, ons gaan vernietig word. Ons gaan, ja. Die Here sal altyd vir ons sorg. Ja. En vir my die prentjie net die sin gemaak, want ek wil nou regtig vir hierdie span wys. Kyk hierso, my span is baie sterker as julle sin. Ne? Kom oor. Maar die Here het maar geweet, die ou was mos nog maar baie jonk in die geloof, so dit het net slechter gegaan. Met hom, al hoe beter, met my al hoe slechter. En ek onthou, ek het met 1 leraar van hierdie Sabbatkerk, het ek toe Bybelstudies gedoen in hierdie hele proces, waar hierdie kerk het afgevaardig is gestuur, om met my te kom praat. Want hy het gesê, ek is op pad om rarig in die verderf in te beweeg, want mense wat die Sabbat hou eindig in satanisme. Hai! En dit het nie vir my sin gemaak as dit Jesus se Sabbat is, maar dis hoe erg hulle daaroor gevoel het. So hulle het mense gestuur en dan het hulle die Engelse woord is ons Bybelstudies gegate crash, boef. En as jy oor uitveer dan sal geskreeu in my sitkamer en op 'n kol het ek net gestop en gesê ek stel nie belang nie. Toe stuur hulle 'n klomp ouderlinge. Die ouderlinge kom sit daar en hulle wil my sin in my kop praat en sê asseblief fokus, jy doen dit eintlik om jou huwelik te red. Jy weet, hier is die regte pad, moenie bekommerd wees oor God se wet of oor sy Sabbat nie, die Here wil jou vry maak van enige vereistes, en die Here wil ons vry maak, dit het ek gelees, maar die waarheid maak jou vry, ja. Nie die leening. En gehoorsaamheid, ja. Nee? Die groot vereist van die Here is gehoorsaamheid, dis wat hy verwys. Ja, en die waarheid maak jou vry. Ja. En hierdie skrif het my toe opgeval in 2 Timoteus 3, wat sê, mense wat die gedaante vir godsaligheid het, maar die krag verloon het, ja. Keer jou van hierdie mense af, wat altyd leer en nooit tot die kennis van die waarheid kom nie. En dit is hoe ek gevoel het.
toe ek in die Bybelskool af was. Ons leer, maar die waarheid kom net nie. Jy kom nie toe tot die waarheid want, nie. Want die Bybel is nie die vertrekboek nie. Ja. Dis die Benny Hinn en al die andere die vertrekboek, ja. Maar hulle vertrekpunt is nie die Bybel nie. Ja. Dus jy moet terugkeer na die Bybel, dan sal jy die waarheid vind. Ja, en daar was gedeeltelike waarheid daar. Ja, daar natuurlijk. Was gedeeltelike waarheid. Maar dis die volle waarheid wat maar, jou vry maak. Jy weet, dis die gevaarlikste. As jy waarheid vermeng met die verkeerde, dan ja. Is jy gesis. Jy moet die ware waarheid hê en ja. Nie die gemengde. Dis hoekom mense word gesis, want hulle halve waarheid beet en hulle soek nie tot die regte waarheid kry nie. Ja. So, toets ek in 'n stryd, ek het gedink, ja. My hele lewensstryd wou ek waarheid gehad het, van kleins af. Ja. En ek is deur al hierdie plekke en die Here het my bewaar, want hy het geweet ek het nog nie al die kennis om 'n regte besluit vir of teen hom te maak nie. En hier sit ek nou, ek het die waarheid ontdek, dit is die kostbaarste ding in my lewe, ek deel het met my vriende, en hulle kyk my net met so strak gesig en sê, ja, is reg. Ek het dit nie verstaan nie. En daartoe skeiding gekom, my vriendekring het onmiddellik begin wegbeweeg. Jy sien, hulle is nie en was nie soekende na waarheid nie. Ja. As jy soekende na waarheid is, sal jy die waarheid kry. Maar as jy soekende is nie, dan is dit irrelevant. Ja, en allemaal van ons is in verskillende seisoene. Van ja. Hulle is nou besig om waarheid te soek. Ja. En elkeen stap 'n verskillende ja. Pad met die Here, ons moet ander respekteer. Ja. Hulle stap nog, ons moet aanhelp in die pad wat ja. Hulle stap. En nie veroor, hulle stap. En as jy Jesus soek, gaan jy hom kry. So, ja. Toe kom hierdie stryd. Dis die tweede fase. Ek het nou waarheid gekry. Ek wil dit met almal vir wie ek omgee deel. En hulle stel net nie belang nie. Inteendeel, my pa sê toe vir my, in hy 2 jaar, hy stel nie belang nie, hy het sy kind verloor, hy het sy skoondogter verloor, hy het sy kleinkinders afgeskryf. En dan kom 'n breek en omtrent vir 2 jaar praat ons met mekaar. Nie. En as ons met mekaar praat, is dit net konflik. En ek onthou die een dag, weet hier die geweldige welvaart aan die een kant, en ek kry net niks reg. Ek onthou ek het een keer van die middag gesê, ek dink jy kan 'n wartlemoen verkoop hê. Ja. Ek kan nie 'n wartlemoen verkoop hê. Ek is doodseker van, ek wou amper see toe ry op 'n warm dag, en net aan iemand 'n wartlemoen verkoop, om weet te voel hoe verkoop het iets, om iets te kan verkoop. En ons geld is toe ook op. Ek bly in my skoonma se huis. Ek meen vir enige ou is dit 'n redelike vernedering. Maar my skoonma was goed. Die Here was goed vir ons. Die huisie is oorkant hulle gewees, kleinerige huisie. Ek bly toe oorkant. Ah, vir my pa is dit 'n geweldige klap in die gesig. Jy weet sy seun gaan net agteruit. En eendag onthou ek hy, en dis nou nadat ek 'n reeks werksaanbiedinge gehad het, goeie poste. Kom my pa, inteendeel een van die poste was weet julle van Danny en Chili, daai klomp miners wat so vasgesit het in die skag, dit was 'n Suid-Afrikaanse maatskappy wat daai boorwerk gedoen het. Nou daai einste maatskappy was toe een van die aanbiedinge as algemene bestuurder of uitvoerende hoof en die Sabbat is toe 'n issue. En my pa kom na my toe sy seun, hy bel my, sy seun kan maar en ek gou by jou draai maak. Maar nou weet ek, hier kom 'n ding. Hy kom, hulle stop daar voor, kom in die huis en sit daarso. Hy sê luisterie, die Here is besig om vir jou klomp geleenthede te gee. Jy gooi hulle almal weg. Jy weet, jy klap die Here in die gesig. Die Here? Ja. jy klap die Here in die gesig. En die geleenthede gaan begin weggaan. Ek het nou vir jou geleentheid, en jy gaan hierdie geleentheid vat. Jou vrou, jou kinders, almal is onder druk. Jy het nie meer geld nie, jy kan nie so aangaan nie. En ek sê van pa, dis reg. Dit is toe 'n mynmagnaat in Zimbabwe, hulle het 'n fabriek wat hulle wil begin, en ek sal hulle help om hele ding in die gang te sit, op weer eens 'n goeie pos. Ek sê van pa, ek sê enige werk doen, ek het nie 'n probleem nie, maar ek gaan nie op die Sabbat trap nie, klaar, poef, haas ontploffing. En nou bid ek sê ek, Here, asseblief, help my, dat ek die ding reg hanteer. En die Here sit net in my hart, 'n prentjie, van Nina, my kleintjie wat met 'n beker koeldrank aankom. Toe sê ek vir my pa, wow, stop net gou alles. As die Nina, wat klein is, weet ek hou van groen koeldrank. Ja? En sy kom na my toe, en sy wil vir my koeldrank bring. En sy vergeet die kleer, sy bring 'n rooi glas koeldrank vir my. En sy kom na my toe. Gaan ek daai geskenk of daai glas koeldrank uit die hand uitklap en sê jy dit verkeerd? Nee, jy sal dit nooit doen nie. Sê, hoekom sal die Here dit doen? Sê nou maar net ek is verkeerd, en die Sondag is die Here se heilige dag. Kyk wat offer ek op vir die Sabbat, want dis al wat ek in die Bybel kry. Ek het 2 jaar lank, ek het baie geld verloor. Ek het my aansien en al die goed verloor vir Jesus, omdat ek hom lief het, want hy is my koning. Sy vlag hy se, en nou betaal ek 'n prys vir daai vlag. Jy sê vir my die vlag se kleure is verkeerd, ek sê vir jou, maar dan gaan die Here mos vir my seën.
hy gaan my net help met die kleur van die vlag, maar hy gaan my mos nie deur hierdie moeilike tye vat, as hy die verkeerde, weet as hy my wil terugwys nie. Nee, hy verstaan, daar bars hy in trane uit, hy sê, weet wat, enige pa kan hoop en bid om 'n kind te hê, en 'n familie te hê soos julle, wat die Here so wil volg. My waar. En daarna het ons nooit weer beklei oor die kerk en die Sabbat nie, maar ek was ook in die Afrikanerbond gewees. Dit is nou die Broederbond. Die Broederbond, ja, ek was in die Broederbond. So jy was ook regte broeder. Ek was 'n broeder, ja, ek was in die Broederbond gewees, ek was hoof van een van die oudste afdelings in die Broederbond gewees in Stellenbosch, en regtig ek het dit vir goeie redes gedoen, goeie mense daar ontmoet, goeie redes, maar dis die verkeerde ding. En op daai stadium vir my gewees. En ek het toe daai bedank, al daai goed van ons slaag geraak, en dit het my pa ook so 'n bietjie krapperig gemaak, want dis alles waarvoor hy gestaan het. Maar op daai punt, toe ons niks geld meer het nie, toe kom die Here vir ons deur, en ek raak toe betrokke in hernubare energie, en nou bou ons windplase wêreldwyd, en alles wat ek verloor het, het die Here vir my teruggegee. Maar dit was nodig gewees, op daai stadium, dat die Here vir ons kan wys, ek moet staat maak op die hemelse ekonomie, ja. Nie op die wêreldse ekonomie. Ja. Die twee is dieselfde ekonomie nie. Precies. Hy lyk miskien partykeer dieselfde. En my geweldige stryd toe in my vriendekring en die ander kerke waarna ek rond beweeg het, wat net eenvoudig nie belangstel in die waarheid nie. Ek onthou een goeie vriend, ek en hy het baie godsdienstige goed gepraat, hy's 'n baie godsdienstige ou, doen Bybelstudie, hy sal saam met die studente sit wat vir hom werk en Bybelstudie doen en goed. Ek het eendag toe ek nou die waarheid ontdek het, toe kom ek na hom toe te sê vir hom, ek het die waarheid gekry. Sy oor, wat? Ja, kom, sit. Ek sê vir hom, dis die Sabbat onderhoud in die kerk. Ons moet die Here se Sabbat hou, ons moet sy wet onderhoud. Ons moet Jesus volg waar hy stap. Die wet is die speel. Jesus is ons verlosser. Maar ons moet na hom toe gaan. Dis die maatstaf. Jesus, selfs Jesus, moes die vereistes van die wet kom onderhoud, anders kon hy ons nie kon red nie. En die Here wil ons karakters verander, dat dit al hoe meer in lyn is met God se wet, gehoorsaam, eerbiedig, betroubaar. Jy weet, alles wat in God se wet op daai karakter wil die Here in ons hart kom teruggee. Dis hoekom dit in die testament, die ark van die testament is. Dis ons erflating. Die Here wil dit vir ons kom teruggee. Jesus het dit kom terugkoop. Hy wil daai karakter herstel wat Adam en Eva verloor het. En net so kom daar skeiding tussen ons. Hy sê nee, 'n engel het gisterand aan hom verskyn, in sy kamer ingestap, hy die engel gesien. Die engel het die Bybel opgelig en die skrif het uit die Bybel uit opgegaan en hy kon die skrif lees. En dis die regte ding nie. Hy is op 'n ander pad. Dis sê ek van meneer is reg. Hier is 'n paar boeke, lees dit. Maar die boeke het hy vir my net so teruggegee. En daar het ek besef, ons is in 'n oorlog gewikkel. en jy weet, in die konteks wat ek groot geword het, het niemand vir my gesê, daar's 'n groot stryd aan die gang met twee werklike magte nie. Jesus en sy engele is regtig. Satan en sy gevalle engele is regtig. Hulle is daar. Hulle is hier tussen ons en daar's 'n stryd en daai stryd word bepaal deur ons besluite. Daar's selfs dinge wat Jesus nie kan doen nie. Jesus kan nie my keuse oorskryf nie, ja. Want dan is die wet van liefde oortree. Hy gee vir my vrye keuse. So toe Adam en Eva gesondig het en dis toe ek het begin verstaan, toe het Adam en Eva die rentmees of die gesag van hierdie wêreld oorgegee aan die vyand, aan Satan. En Jesus kon nie intree nie. Sy intree was beperk tot mense se besluit om hom te roep. En toe Jesus gesterf het op Golgotha, het hy daai mandaat of daai reg kom terugkoop vir die wat hom soek. En toe het ek besef, maar ons is in 'n stryd en my keuses wat ek maak, kap die Here se hande af of het sterk sy hande in my lewe. Soos Moses wat sy arms opgehou moes word en dan wen hulle die oorlog en dan verloor hulle die oorlog. Ja. Daai stukkie in die Bybel. En dis wat ek in my lewe doen met my keuses. En my keuses in my hart is sondig. So die Heilige Gees moet kom om dit te vernuwe in lyn met God se woord en sy wet. Die hele Bybel, waarvan die wet deel is. God se beginsels moet in my lewe ingeskryf word. En toe begin ek besef daai oorlog wat aan die gang is. En toe ek terug begin kyk en die Here se voetstappe in my lewe begin sien, toe begin ek sien waar die Here in daai oorlog saam met my gestap het en my keer op keer gevang het. En hy sou my ook nie oneindig gevang het nie. Daar's 'n tyd wat 'n ou se genade deur ook toe gaan. En dit het my oë oopgemaak en dit kon ek toe sien in hierdie tweede fase waar ek die waarheid ontdek het wil deel en ek het besef jy kan nie die waarheid deel met iemand wat dit nie wil hê nie. Jy kan 'n boekie gee, maar jy moet daai ou net soos die Here doen. Sy vrye wil moet jy respekteer.
Jy moet respecteer dat daar mense gaan wees wat net eenvoudig nie die Here in hulle lewe wil hê nie. Wat jy wel kan doen is jy kan vir hulle bid. Want ek kan namens hulle intree en ek kan Jesus se bloed oor hulle lewe pleit. Want dan het die Here reg om in te skuif tussen Satan se engele en te sê maar iemand in die groot stryd het nou vir hom gebid. Hy het nie vir my, maar iemand in hierdie stryd het gebid en ek het nou die reg om inspraak te hê in hierdie ou se lewe. In Engels noem hulle dit intercessory prayer. Ons moet vir die mense om ons bid, selfs al praat ons nie 'n woord met hulle nie, dat die Here in hulle lewens kan werk. En ek kan net sê, die Here is goed. Ons het nie 'n dag se bekommernis oor môre nodig nie. Want net soos ek op hierdie stoel sit, so is die Here teenwoordig. Sy engele is teenwoordig. Dis ons wat deur ons besluit het, die Here se hande bind in ons lewens. So dis maar my storie in kort. En weer eens, die waarheid maak jou vry. Die waarheid red jou nie. Die Sabbat kan jou nie red nie. Maar die Sabbat, as jy hom onderhou, skep 'n geleentheid waar jy 'n verhouding met die Here kan bou op 'n heilige, afgesonderde dag op sy terme. En daai verhouding met Jesus is wat jou red. Presies. Die wet kan jou nie red nie. Maar deur 'n begeerte te kweek, soos Dawid sê in Psalm 119, hoe kan 'n jong man sy lewe rig? Deur dit te rig na God se wet. Ja. Deur daai God se wet jou begeerte te maak, begin jy die Here vra dat die Here daai karakter in jou lewe sit. Ja. En dis waar jy begin oorwinning oor sonde begin kry. Ja. Want baie mense is miskien gered, maar die sonde verdrink hulle. En jy gly so weg soos ek, dat jy eintlik maar later ongered raak. Want die sonde begin jou lewe oorheers. Ja. Die Here wil ons vry maak van die sonde, sodat ons met hom kan stap. Ja. En so dis die pad wat ek gestap het. En die swaar kry in my lewe sal ek vir niks geld in die wêreld verruil nie. Amen. Vir niks. Want dit was die tyd toe die Here met my gewerk het en my karakter gebou het. En dis meer waardevol soos die Bybel sê as goud en silwer. Ai, en jy weet, jy het 'n fantastiese verhaal en dis 'n baie bemoedigende verhaal, want baie keer dink ons as ons die Here volg en alles net goed. Nie noodwendig nie. Soos jy sê, dit gaan oor ons siel. Ja. Ons tyd is ongelukkig klaar, ons moet eindig, ons wil vir kykers sê, op die skerm verskyn Henny se e-pos en ook sy foonnommer, as jy hom wil kontak met hom praat, jou praatjie was regtig baie, baie bemoedigend, geweldig, vir my ook, dis weer eens inspirasie, om met mense soos jy te praat, wat die waarheid soek, die waarheid kry en die waarheid uitleef. En net miskien een laaste punt, as jy die Here ontmoet, ons moet mooi kyk wat die definisie van goed gaan. Swaar kry, kan goed gaan beteken, want die Here los jou nie. Die Here gaan jy nie laat val dat jy in die drein afval nie. Hy gaan moeilike tye toelaat oor jou lewe, maar dis karaktervorm. Enige pa wat lief is vir sy kind, maak seker sy kind sweet baie keer. Hy gee nie net vir sy kind alles nie. So, selfs al gaan jy deur moeilike tye, die Here is net 'n gebed ver. Ja. Henny, baie, baie dankie. Dankie vir die voorreg. En sê dankie dat die kykers gekyk het. Alles van die beste.